is Johan Hebler. Is Katrina Hebler, Nuit en Simone, Johan's vrou. Ons was bij die restaurant geweest om voor ons kos te bestel. So, ons was binnen, ons het klaar die bestelling gedoen, ons het gewacht vir die bestelling. En die volgende oomblik toe rijd die motor tussen die ander in. En ons het nou maar net gedink, dis 'n wettige ongeluk wat gebeur het. En ons het uitgehardloop om te kyk wat gebeur het. En skiet hulle om. Ek was op daai stadium, het ek klaar weggehardloop toe hulle om geskiet het. So, hy was tussen, basis tussen slapchips en McDonald's toe geskiet. Hy kon sien toe hy val, hy gaan dit nie maak. Jy kan sien wanneer iemand, of ek weet hoe lyk het as 'n dier geskiet word, so jy kan sien of jy al geskiet is of nie. So jy toe al, jy weet al, vermoedig gehad het. Hy toe het my bel, sê my, my lieveling is my voet was dood. Toe het ons geskiet die my slapchips. En ek dink hy is dood. Jy kan sien as iemand raak geskiet het. Hy het nog gelewe toe ek daar kom. Toe het hy net vir my gesê, mama, ek is lief vir jou. Toe sê ek net van Boeta, jy kan okay wees. En net voordat hulle om in die ambulance gelaai het, toe sê hy vir my, mama, kry nie asem nie. En dit was die laaste woorde gewees wat hy met my gepraat het. Het die man iets gesê? Net geskiet. Hy het net geskiet. Die hele omstandighede, jy weet, rondom hierdie ding, dit laat julle seker met 'n baie klomp vrae, jy weet. Wat dink julle, jy weet, het in die man se kop aangegaan? Wat? Ja, ek weet nie wat in sy kop aangegaan het. Ek kan dit nie sien. Hoe kom onskuldige mense skiet nie? Mense wat niks met jou probleem te doen het nie, hoe kom het jy skiet? Dis vandag 8 weke wanneer dit gebeur het. En alhoewel sy as hy by die huis is, voel het nie. Dit voel nie werkelijk nie, dit voel of hy net enig oomblik nog kan huis toekom. Maar vanaf hy vrijdag vir die huis is, het ek begin besef, hy kom die huis toe nie, want sy pa is vir die huis en hy sal met sy pa hy weg. So hy sal nie huis toekom nie. Wanneer is jy ontslaan? Vrijdag, 12 uur. Sê omtrent 12 uur, sê 11 uur. Ja, en hoe gaan het nou met jou, is jy nog seer of waar is jy geskiet? Ja, man, hulle het my hier ingeskiet en net die bokant my heup uit. Ja, dit is maar nog seer, hang af hoe jy lê, die steke is nou nog in, die steke kom dalk môre uit. So, ja, ou het maar seer, maar dis nie so seer dat jy nodig het om pynpille te drink nie. Is een van jou organe beskadig? Nee, hulle het van die ingewande raak geskiet. Ek is nie heeltemal seker oor wat hulle alles in die operasie gedoen het. Ek vind sy darms afgesny en dit weer graag. Ja, die slegste ding vir my was, die aand toe hulle my geskiet het, toe wil ek by McDonald's ingaan. Toe sluit hulle die deur, toe sal ek nie buiten sit. Sit jy buiten op die sitbord? Toen moet ek al buiten sit, so hy kon net daar omgeloop het en my daar voor die winkel doodgeskiet het. Ek weet hulle het hulle klante seker probeer beskerm, maar hulle kon my nog steeds laat ingaan het. Want op die oomblik het hy al weggehardloop, of in sy kar het hulle man gery, toe wil hulle my nog steeds hier laat ingaan. Die paramedics moes om daar buiten op hulle pijn help. Maar wat my so vreemd is van die hele ding, ek bedoel, niemand weet regtig, en niemand sal waarschijnlijk ooit weet, jy weet wat die ou se motief was. Die speeder het gesê, hy het ons iemand in sy familie met wie hy moet praat, maar die vrou was glo in 'n toestand en op medikasie en goed so. Dis hoekom hy terug sou kom na my toe, maar hy het tot dusver het ek nog niks weer van hulle gehoor nie. Maar dis so, asof dit nou maar, dit het gebeur.
dis asof niemand worry regtig wat gebeur het nie. Dis nou maar ons kind, ons sit met die seer en niemand anders worry wat word van alles en hoekom het dit gebeur nie, want daar is informatie, die mense by wie hy gebly het, sy vriende, iemand moet iets weet. Men nie, niemand kan niks weet nie. Maar dit is so asof hulle dit net wil toesmeer en dit is nou maar, dit het gebeur en dit nou maar net voorbij gaan. Vertel my gou van Nathan, wat is het sien was hy? Hy was een goeie sien. Hoe oud was hy gewees? 18, hy DR wil DR 19. Is hy nog op school of so? Hy was DR in graad 12. By wat is school? Destinaat aan my eerste. En sy toekomstplanne? Hy het soveel planne gehad, hy het soveel mense geken. Hy wil gegaan het vir sy licentie, nou is hy kode 10 licentie. En toe het hy deur die tyd wat hulle nog nie school gegaan het, het hy gaan werk om geld by mekaar te maak om self te gaan vir sy licentie. En hy sou die einde van daai week sou hy genoeg geld gehad het om te kan gaan vir sy licentie. Want is al wat hy wou doen op die stadium. Ons het vir mekaar gekoop vir sy verjaardag. En toe het ons vir hom gesê, hy kan nie met hom ry nie voordat hy sy licentie het nie. So hy wou die einde van daai week vir hy gegaan het vir sy licentie. Was daar ooit een begrafenis gehou? Dit was seker moeilik met jou wat toch in die hospitaal was. En ons sal dit nog hou, ons het om veras. As jylle ooit miskien met die ou so kon gepraat het, of om, jy weet, van aangezicht tot aangezicht gesien het, weet, wat sê jylle van hom gesê het? Ek weet nie of het die moed so gehad het. Ek denk nie, hy sou verder geloop het as hy nie om saak toe het geskiet het. Hy sou nie dag langer hier gewees het in elk geval. Jy denk die mense sou self om? Ek denk so. As dit nie van sy eie mense was nie, sou dit heel moontlik van ons familie gewees het.